Die Peugeot 308 is nie 'n lelike kar nie, maar sy het ook nie 'n reeks skoonheidstitels gewen nie. Die nuwe 308 is nie net beter nie, maar ook mooier. Ek het daar in Frankryk gaan ry. Die nuwe 308 se voorkoms is beslis 'n verbetering op haar voorgangers in. Die neus se stylering is minder oordrewe en die algemeen ontwerp is volwasse en gespierd, maar steeds elegant. Die engine verplaas net 1,2 liter, maar 'n fris turbo aanjaar laat hom soos 'n tradisionele 2 liter engine trek. Op die oop pad voel sy meer soos 'n groot Mercedes-Benz as 'n medium grootte luikerig. Die eerste 308s sal van maart volgende jaar in Suid-Afrika te koop wees. Hulle sal hoope standaard toerusting hê, as ook Peugeot se werklik omvattende motorplan vir 5 jaar of 150 000 km.